Baie mense het 'n Sondag geloof, maar nie 'n Maandag lewe nie. Kom ons wees eerlik, ons sien dit oral. Mense wat Sondag die Here wil aanbid, hande omhoog, maar kom Maandag leef hulle asof hulle hom nog nooit ontmoet het nie. Sondag is heilig, maar Maandag tot Saterdag, nee, dis my eie tyd. Sondag is God se tyd, maar die res van die week is my tyd. Sondag is ek nederig, maar Maandag vat trots weer oor. Sondag is ek dankbaar, maar Maandag kla ek oor alles wat nie volgens my plan gaan nie. Dis daardie net genoeg Jesus mentaliteit. Genoeg om geïnspireer te voel, maar nie genoeg om getransformeer te leef nie. Jakobus praat baie direk hieroor, en hy kom vermaan ons eintlik, is vermaning, is 'n oproep, is 'n uitnodiging wanneer ons lees Jakobus 1:22. Hy sê, moenie net hoorders van die woord wees nie, doen wat dit sê. In ander woorde, moenie 'n Sondag Christen wees nie. Jakobus sê, geloof sonder gehoorsaamheid is eintlik gelyk aan selfbedrog. Dis 'n Christendom wat net mooi klink, maar niks verander nie. En dis presies waar baie mense vassteek. Hulle soek 'n Sondag tipe inspirasie, maar nie 'n Maandag implementasie nie, né? Ons soek ietsie op 'n Sondag, maar Maandag het ons alweer vergeet. Hulle wil die woord hoor, maar nie die woord leef nie. Geliefde, hulle wil Jesus in hulle agendas inkleer, maar hulle wil nie toelaat dat hy hulle agendas herskryf nie. En ek weet nie waar is jy vandag nie. Is Christus in beheer van jou agenda? Nee, en hier is die groot toets vir jou vandag, vir my, vir ons almal. As jou Jesus jou net inspireer op 'n Sondag, maar jou nie kon konfronteer deur die week nie, geliefde, dan is ek bekommerd. Ek dink dan volg jy net 'n ritueel en jy volg nie 'n verlosser nie. Dink gou daaroor, né, deur die week. Hoe het jy gepraat? Hoe reageer jy? Hoe hanteer jy ander mense? Hoe maak jy met ander mense wat jy ontstel? Hoe bestuur jy jou tyd, jou geld, jou gedagtes, jou verhoudings? Want dit is waar jou ware Jesus vir jou eintlik sigbaar raak. Nie net op 'n Sondag aanbidding nie, dis belangrik. Maar wat meer belangrik is die Maandag gewoontes wat ons het, en wat ons kweek, en wat ons uitleef. Dis dalk die area waar die Here jou vandag uitdag, nie om meer emosionele Sondag Christen te word nie, maar om eerder 'n meer gehoorsame Maandag Christen te word. So kom ons bring dit net prakties huis toe. Jy vra jouself, né? Ek dink jy vra jouself, is my geloof net sigbaar wanneer ek in die regte atmosfeer is? Of is dit sigbaar wanneer niemand kyk nie? Wanneer ek alleen is? Is Jesus net 'n inspirasie vir my? Of mag hy my gewoontes, my reaksies en my daaglikse lewe kom vorm? Want hier is die waarheid. Net genoeg Jesus kan jou op 'n Sondag nogals ophef, dit kan jou inspireer, dit kan vir jou lekker laat voel, maar dit transformeer jou nie Maandag tot Saterdag nie. Maar die ware Jesus, die Jesus van Jakobus 1:22, hy roep jou na 'n geloof wat doen, 'n geloof wat leef, 'n geloof wat dra. Dis die tipe geloof wat vrug dra, dis die tipe geloof wat groei, dis die tipe geloof wat bly staan wanneer dit moeilik raak. En geliefdes, dit is die Jesus wat ons wil volg. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, vandag kom ons na U toe en ons dankie vir die inspirerende, transformerende en so uitdagende woorde van Jakobus. Mag ons doeners van die woord wees en nie net hoorders van die woord nie. Here, mag ons mense wees wat onthouers is van die woord en dit uitleef. Maar nie net Sondag ons hande optel en ons voel lekker op 'n Sondag, maar Maandag het ons alles weer vergeet. En Here, ek bid dat U in ons sal kom werk werklike transformasie, waar ons 'n liefde ontwikkel vir die woord van God, waar ons 'n liefde ontwikkel vir die teenwoordigheid van Jesus in ons lewens, in alles wat ons doen, oral waar ons gaan, Here, wanneer ander nie kyk nie en ons is alleen, is ons nog steeds geïnspireer om te lewe vir Jesus, of doen ons net daar waar ons dink dit maak saak, daar waar ander kan sien? Here, nee, daai is selfbedrog, daai is 'n fariseer tipe geloof, waar ons op die straathoeke staan en uitpasyn en ons skep die indruk dat ons is heilig, maar nee, Here, dis godsdiens, dis ritueel. Nee, Here, ons kort verhouding, en daai verhouding bring transformasie, en daarom bid ek vir daai genade, dat ons daar sal wandel. Here, U sê ook in die begin van Jakobus, as ons wysheid kort kom, moet ons vra en nie daaroor twyfel nie. Daarom vra ons vandag, Here, kom bring vir ons insig en wysheid in die areas van ons lewens, waar ons nog nie ten volle oorgegee het aan U nie, dat U kom koning raak daar ook, sodat ons kan begin doeners word van U woord, en nie net hoorders daarvan nie. So ons gebed in die mooie naam van Jesus, bid ons dit, amen en amen. Geliefde, ek sien julle môre, gaan in vrede, totsiens.